Baie dankie ook vir die musiekspan vir die mooi begeleiding. Kom ons sit net so en bid ons saam. Here, dankie vir hierdie pragtige dag wat U vir ons gegee het. Hierdie dag waar ons kon wakker word met die son wat skyn. Here, net besef dat U die Skepper God is wat ook die skepping onderhou, maar so ook elkeen van ons. Ook waar ons vandag begin met 'n nuwe preekreeks, Here, wat juis gaan oor die lewe, oor elke dag eintlik, oor die vreugdes en die blydskappe, oor die worstelinge en die struwelinge, Here. Maar eintlik gaan dit alles oor U. Oor U wat steeds getrou bly, U wat steeds die almagtige God is, U wat steeds vir ons lief is, U liefde en die genade, Here, wat elke dag oorvloedig oor ons uitgestort is, maak nie saak waar ons in ons lewe is, of wat ons in die gesig staar nie, Here. Dat U altyd getrou bly. Here, dat niks ons kan skei van die liefde wat U vir ons het nie. En daarom is ons ook nou voorberei, Here, om uit die woord uit te lees. Here, mag U ons oë, ons ore, ons harte, mag dit oopgemaak word, Here, om ook die woord te verstaan. Mag die Heilige Gees kom en die woord ook vir ons aktiveer vandag, Here. Dat dit nie net sal bly by woorde nie, of net gedagtes nie, maar dat ons sal inspireer en bemoedig en aanmoedig, Here, om juis vanuit die woord uit te leef en so te kan leef, Here, dat in midde van woestyntydperke ons altyd gehoorsaam sal wees aan U. Daarom bid ons, Heilige Gees, kom en werk nou in elkeen van ons. Amen. Soos ek gesê het, dink soos ek nou daar sê, dag 41, ons kop hierdie jaar dan af met hierdie hele preekreeks, hierdie hele tema oor dag 41, en dit sal dalk nou, soos aangaan, so 'n bietjie meer duidelik word vir julle, en so gesê het, dit word uitgestuur op die WhatsApp kanaal, julle kan by die kerkkantoor uitdrukke kry, of ons kan dit per e-pos vir julle aanstuur, en ons praat juis in die eerste kwartaal so 'n bietjie oor dag 41, maar oor jou as individu, oor jou as mens, en ons gaan in die tweede kwartaal gaan 'n bietjie verder aangaan en praat oor dag 41, oor jou as familie, jou as gesin, en in die derde kwartaal gaan ons juist 'n bietjie praat oor geloofsfamilie en breër gemeenskap oor dag 41, en hoe ons mekaar daarin kan ondersteun. En eintlik sluit vandag se inleiding dalk so 'n bietjie aan by wat ons kwartaal 3 al eintlik gaan doen, maar dit gaan oor 'n hele volk se 41 en nie net 'n individu sinne nie. So, nadat Noag die ark gebou het, het dit 40 dae en 40 nagte gereën. Dag 41 het aangebreek en die reën het opgehou. Nadat Moses moord gepleeg het, het hy gevlug daar in die woestyn van Midian en vir 40 jaar daar basies weggekruip. Jaar 41 het aangebreek en Moses het 'n tweede kans gekry. En God het vir hom hierdie opdrag gegee om die Israeliete te gaan bevry uit slawerny daar in Egipte en hulle na die beloofde land toe te red of te lei. Na die uittog daar uit Egipte het hulle vir 40 jaar in die woestyn gewandel, en ons sal nou 'n bietjie daaroor lees en goed in dit, maar jaar 41 gaan 'n nuwe generasie van die volk Israel in die beloofde land in, wat God dan ook vir hulle gegee het. 40 dae lank het Goliat vir Israel geboelie, hulle gemok, hulle getart, hulle uitgelag, en eintlik het hulle amper gesmeek dat hulle iemand moet stuur om teen hom te veg. Dag 41, daar 'n jong herderseun op met die naam Dawid, en hy maak vir Goliat dood. Vir 40 dae het Jona 'n boodskap van ondergang en somberheid aan die stad van Ninive gelewer. Vir 40 dae het hy vir hulle gesê, hulle moet hulle wreedheid stop, hulle boosheid moet hulle stop, God gaan vir hulle straf. Dag 41 het aangebreek en God het van plan verander om hulle te vernietig, om eerder uit genade vir hulle te gee, omdat die Niniviete oor hulle sondes berou het en omgekeer het na die Here toe. Nadat Jesus in die Jordaanrivier gedoop is Jesus vir 40 dae in die woestyn gelei om daar te vas, en hy's daar deur die duiwel versoek. Dag 41 vlug die duiwel weg, die engele kom, hulle versorg vir Jesus, en hulle kyk mooi na hom, en Jesus kan sy monumentale bediening van stapel stuur. So die patroon is duidelik. Dag 41 verteenwoordig die aanbreek van 'n nuwe dag. Die hoop en belofte dat as jy nie ophou nie ingee nie, dan sal die reën ophou. Die reën sal val en jy sal in jou beloofde land ingaan. En daar gaan nie 'n dag verby in ons lewens dat ons nie God se groot genade en sy seën en sy vrede in ons lewens nodig het nie.
Elke oggend het ons sy gees nodig om ons weer te vul, om ons te versterk vir dit wat voor lê. Elke dag het ons 'n vars woord van die Here nodig om ons te kan spreek tot ons harte, om ons fokus te hou op wat eintlik die belangrikste in ons lewe is. En om hierdie wedloop van die lewe sonder om te probeer hardloop, sal niks anders te doen as om jou droog te dreineer in die woestynlewe nie. So in die boek Eksodus lees ons van hierdie verhaal van hoe God sy volk vir jare lank in slawerny was, wat hulle daar in Egipte was en hulle moes dit verduur het. Hulle was onderdrukte, mishandelde mense gewees. Dit het regtig sleg gegaan as ek dit nou reg het my wiskunde in die steek laat, die 430 jaar. Dis lang tyd. 430 jaar. Maar hulle het redding nodig gehad. Hulle het 'n manier van ontsnap nodig gehad. En God het hulle in hulle nood raak gesien. Hy het niks gemis nie. En in sy perfekte tydsberekening het God namens Israel opgetree. En God het hulle ontmoet daar waar hulle was. En wonder op wonderwerk het God gedoen en hulle reguit uit slawerny gelei, weg van die vredehand van die Egiptenare en hy het hulle vrygemaak. Hy het hulle vrygemaak. Vry van onderdrukking, vry van hierdie gevangenskap, vry van slawerny en eintlik as te ware het 'n hele nuwe avontuur vir hierdie volk begin. So geloofsfamilie, daar's oomblikke in die Bybel waar dit voel asof God stil is. Waar die hemel toelyk. Waar die wagtyd wat ons dalk het, voel dit raak net te lank. 40 dae, vir ander mense 40 jare, 40 nagte. Maar dan, sonder trompetgeskal, breek dag 41 aan. Die reën nou op, die reën het geval, die see gaan oop, en God se genade kry die laaste woord. Dag 41 is nie toeval nie. Dag 41 is God se wagtyd wat uitloop op God se genadetyd. Ek dink dit is belangrik vir ons om dit vandag te hoor. Want die woestyn was en is nooit die eindbestemming nie. Die woestyn is nie die eindbestemming nie. Dis die opleidingsgrond van 'n nuwe begin. Daarom as jy jou Bybel hierso het, blaai saam met my na Eksodus. Ons gaan lees Eksodus 13 daarvan vers 17 tot 22. Ons gaan eintlik die hele oggend met Eksodus deurwerk, so 'n paar ander teksgedeeltes ook, maar dis ons hoofteksgedeelte vir vanoggend. Eksodus 13 vers 17 tot 22. Kom ons lees saam. Die Here laat die volk met 'n ompad trek. Toe die Farao die volk laat trek het God hulle nie die pad na die land van die Filistyne toe laat vat nie. Hoewel dit die kortste was, want hy het gesê, as die volk in 'n geveg betrokke raak, kan hulle dalk spyt kry en na Egipte toe teruggaan. Daarom het God die volk met 'n ompad laat gaan, met die woestynpad in die rigting van die Rietsee. 'n Vertalings praat van die Rooi See. Die Israeliete het goed georganiseerd uit Egipte getrek. Moses het die liggaam van Josef saamgevat, want Josef het die seuns van Israel dit destyds uitdruklik met 'n eed laat beloof. Hy het gesê, God sal beslis later na julle omsien en dan moet julle my liggaam van hier af saamvat. Mooi getuienis nie. 430 jaar het hulle wag vir hierdie belofte. Maar belofte word nou waar. Hulle het Sukkot verlaat en by Etam aan die rand van die woestyn kamp opgeslaan. Die Here het bedags met 'n wolkkolom voor hulle uitgegaan om vir hulle die pad te wys en snags met 'n vuurkolom om vir hulle lig te verskaf sodat hulle dag en nag kon trek. Die wolkkolom bedags en die vuurkolom snags het altyd voor die volk gebly. Patroon van God se werk so van Noag tot Moses, van Dawid tot Jona, van Jesus tot die woestyn, tot Israel by die Jordaan. 40 is die wagtyd en 41 is God in beweging. Dit is God se beweging kan ons amper sê. Dit bring ons by lesse wat ek vandag so 'n bietjie met julle wil deel oor Israel se woestynworsteling of hulle woestyntydperk wat hulle gehad het
En die eerste een is dat die pad na die beloofde land selde maklik, maar altyd die moeite werd. Ons lees daar in vers 17 dat God het doelbewus gekies nie die kort pad nie. Hoekom nie? Omdat kort paaie nie geloof bou nie, maar afhanklikheid wel. God het sy volk beloof dat hulle vol seën sal wees. Dit sal die moeite werd wees om voor te veg. Dit was die moeite werd om hierdie afstand te gaan, om die ekstra lang pad te loop, eerder as die kort pad. Maar die pad daarheen, alhoewel dit moeilik was, daardie pad sou hulle geloof gesterk het en hulle deur 'n reise laat lei het waar hulle nog nooit soos van tevore op God sou moes staat maak nie. Op God, nie op hulle self nie. God is meer geïnteresseerd in wie hy word as in waar hy uitkom. En dit moes Israel leer. In die woestyn leer ons dat verlossing nie net bevryding uit iets is nie, maar ook vorming vir iets. Hierdie was as te ware die vormingsjare gewees van die volk. Maar die tweede punt is dat God maak 'n weg waar dit lyk of daar geen weg is nie. Ons lees daar in vers 18 dat hulle met die woestynpad omgegaan het, hulle te staan gekom voor die Rooi See, voor die Rietsee. Hier is hulle geblokkeer, hulle kan nie verder gaan nie. Maar die Rooi See was nie 'n verrassing vir God gewees nie. Dit was al die tyd deel gewees van God se plan. So selfs al lyk die manier waarop hy lei nie veel sin vir ons nie, en lyk al sy tydspreking of dit so 'n bietjie af is, al voel die lank vir ons hoe wag, en wie van ons wil regtig waar in 'n woestynplek dwaal, en dis die laaste ding wat jy wil doen, maar te midde van dit kan ons steeds God vertrou. Altyd. Want hy ken ons as mense manier, en hy sien die grotere prentjie, want hy het daai prentjie geskilder. En hy het baie goed vir ons in die vooruitsig. En alhoewel dit nie dalk sou gewees het wat jy sou uitgekies het nie, of hoe ons dalk dinge sou bereik het nie, kan ons God dank vir sy soewereiniteit, vir sy regering in ons lewe, vir sy sorg, vir sy kragtige leierskap in ons lewe, want hy weet wat is die beste wat ons nodig het. So wat vir Israel 'n dooploopstraat was vir God 'n verhoog gewees vir sy heerlikheid. En hoor mooi, ons grootste hindernis wat ons dalk soms in die gesig staar, is dikwels God se grootste geleentheid wat hy kan gebruik. En dis presies wat hy hier gedoen het. En dan gaan God verder. En hy lei sy volk dag en nag. Vers 21 sê, bedag het die Here hulle vooruitgegaan, 'n wolkkolom op hulle pad wat hulle gelei het, en die aand was daar 'n vuurkolom wat hulle gelei het, dat hulle dag en nag kon gereis het. Maar hierdie wolk en hierdie vuur was nie net rigtingwysers nie. Dit was ook tekens gewees van God se verbondstrou wat hy al begin met hulle voorvader Abraham. Dat God gesê het, ek sal steeds met julle wees. So God sal ons nie laat om vir onsself te sorg of sukkel om ons pad te vind nie. Hy sal ons lei en hy beloof dat hy altyd getrou sal wees. Vandag het ons nie 'n wolk of 'n vuurkolom nie. Vandag het ons 'n Heilige Gees. En vandag lei ons deur sy Gees en hy lei vir ons ook deur sy woord. Dit is dalk vir ons moeilik, dit is dalk nie vir ons altyd duidelik nie, maar dit is altyd genoegsaam. Want ons leef nie net deur sig nie, leer die woord vir ons, ons leef ook deur geloof. Hy bring ons by die 4de punt. Die Here veg altyd vir sy volk. Gelees ons daar in Eksodus 14 vers 19, dan hoor ons, die engel van God wat die hele tyd voor die leer van Israel uitgetrek het toe agter hulle in beweeg. Die wolkkolom het ook van voor hulle weggeskuif en agter hulle plek ingeneem. Het help ons om te onthou, God sal vandag nog sy engele stuur om vir ons te veg en ons te bewaar. Hy sal self vir ons veg en ons bewaar. Dis hoe lief hy ons het. Dis hoe die Here vir elkeen van ons omgee. Dis hoe hy sy beskerming oor ons stel. Hy sal ons van alle kante af omsluit. Hy hou ons onder sy sorg. En as elkeen van julle vandag, maak nie saak hoe oud jy is, jy gou moet terugdink aan jou lewe, dan kan jy sien dele op jou pad waar die Here jou gehelp het. Waar hy geveg het vir jou, waar hy gesorg het vir jou, waar hy beskerm het vir jou. En hy het nie opgehou nie. Hy doen dit vandag nog, en hy doen dit môre, en tot 'n lengte van dae. Beteken nie dat ons nooit die stryd sal trotseer nie.
Maar wanneer ons die goeie stryd trotseer, weet ons, en ons kan met sekerheid weet, hy is daar by ons. Hy is teenwoordig in die midde van dit alles. En hy herinner ons van die begin van hierdie woestynreis af. Dan sê hy eintlik maar, daar in Eksodus 14, vers 14 wat bietjie vroeër afgaan, dan sê hy, die Here sal vir julle veg, hoor mooi, die Here sal vir julle veg, julle moet net stil wees. Hoe baie van ons lewe word gemors? Word ons angstig, kwaad, hartseer, teleurgestel, noem dit maar op. Noem al die dom emosies, die negatiewe emosies. Want ons wil dit uit eie krag uit doen. Ons wil self die battle fight. Vergeet ons, die Here veg vir ons. Hy wil hê jy moet stil word in sy teenwoordigheid, dat jy dit weer kan snap. Dat hy jou kan sterk maak, dat hy vir jou die wysheid kan gee. Maar ons is so gejaag, ons is so besig, dat ons vergeet hy veg vir ons, en dat ons vergeet om stil te word. Dis die suiwer genade teologie, God wen die stryd, voordat ons nog ooit weet hoe groot dit eintlik is. Ons bydra, al wat ons moet doen, stil vertroue, volhardende gehoorsaamheid. Dis wat die Here vra. Dit bring ons by ons 5de punt. God voorsien daagliks, nie net vooruit nie. Julle kan die tekste daarso lees, maar Eksodus 16 vers 14 het God vir hulle brood uit die hemel uit gegee, daai manna gegee wat hulle bymekaar moes gemaak het elke dag om te kan eet. Eksodus 17 vers 6 waar God vir Moses die opdrag gee om die rots te moker met daai kierie van hom, dat daar kan water uitkom. Julle almal ken daai storie mooi, nê? Nee. Maar hier is die triek. Hier is die geheim. En toe ek met hierdie teks werk, dus tref dit my weer toe, mooi. Wie van julle het al manna geëet? Wie van julle het al manna geëet? Dankie Pieter, ek het ook al, ek was so klein laat het ek manna geëet. Ek sal dit nooit vergeet nie. Maar hier is die ding, manna kan nie geberre word nie. Kan jy jou yskas sit word en dan eet jy oor 'n week of wat nie. Manna kan nie geberre word nie, jy moet hom daar en dan moet jy dit eet. Want God wou daaglikse afhanklikheid en nie selfstandige sekerheid hê nie. Daarom moes hulle daagliks na hierdie manna gaan soek het. En so die Here, die volk Israel, daagliks vir hulle voorsien, in hulle behoeftes vir hulle voorsien, om verkoop te word deur wat hy aangebied het. En elke oggend moes hulle in die woestyn na hierdie manna gaan soek het. Hulle moes dit bymekaar gemaak het. En so is dit ook met ons. Ons kan dit nie bære nie. Ons moet dit daagliks gaan soek. En God sal altyd hy vir ons voorsien, elke oggend was dit daar gewees. Maar as jy nie stil word nie, as jy nie na die Here soek nie, dan sal jy dit nie weet nie. Dan gaan jy nie versadig kan word nie. Elke dag het God seker gemaak dat dit voldoen aan hierdie volk se behoeftes. Hulle was tevrede, hulle was gevoed, hulle was versorg gewees. Hulle het nooit 'n gebrek gehad nie. Want God se hulpbronne kan nooit opdroog nie. Dit kan nooit ophou nie. Hy wag vir ons. Sy voorsiening en sy seën droog nooit op nie. Dit is elke dag nuut. Elke dag lê sy wonderwerke reg voor ons oë. Ons moet net kies om dit reg te gaan soek en om naby te bly in sy teenwoordigheid. En so leer hy ons bid, Jesus, nee, gee ons vandag ons daaglikse brood. Nie gee ons môre se brood of volgende week se brood nie. Gee ons wat ons nodig het vandag. Tweede laaste punt. Sonde vat ons altyd verder as wat ons beplan het. God sê daar in Eksodus 32 vers 9 vir Moses, hier is 'n hardnekkige volk. Hierdie Israeliete, moeilike mense. Hoe maklik vergeet ons dikwels wat begin as 'n gesprek, dalk 'n kla, dalk 'n brom, harte wat verdwaal. Dit lei ons eintlik maar dieper in baie wat ons gewens het ons nooit sou betree het nie. Ons sê dalk goeters wat ons nooit wou gesê het nie, en sonde kry ons verstand en harte dan in die hande.
Dis soos 'n siekte wat jy nie uit jou eie krag uit gesond kan maak nie, of kan afskud nie. Jy het 'n dokter nodig, jy het iemand nodig om dit vir jou te doen. Maar God in sy genade vergewe en hy maak ons vry. En hy verlos ons uit hierdie put waarin heeltemal te veel van ons in gedwaal het en in vasgeval het. En hy lig ons daaruit. Hy lig ons uit en hy plaas ons voete op vaste grond en hy gee vir ons 'n nuwe doel en hy gee vir ons 'n nuwe hoop om mee te kan leef. As ons dink aan Israel se geskiedenis toe Moses daar op die berg was, ook so evidently vir 40 dae, toe God vir die 10 gebooie gegee het, die volk 'n goue kalf gebou, nê. Nee. Maar die goue kalf was nie oomblik se swakheid nie. Dit het gebeur as gevolg van harte wat van God al hoe verder en verder al weggedryf het. Maar die goeie nuus, God se genade is groter as ons afdwaling, as ons sonde. Hy straf nie om ons te vernietig nie. Hy tug om ons te herstel. Hy tug om ons te herstel. So hoor weer vandag, maak nie saak wat jou sonde was nie, of is nie. Daar's niks wat jy gedoen het wat groter is as God se genade nie. So al interessant as op met kinders op kampe werk aan, yes. Kom hulle dominee, ek het die grootste sonde gedoen, hulle huil, snot en trane. Maar sy sê, maar wat het jy? Nee, ek het presies 'n kat geskop of iets. Okay, moet nie die kat weer skop nie, maar die Here se genade is groter as jy wat die kat geskop het. Ek sê nie jy moet gaan steel of jy moet gaan moord pleeg en kyk hoe is dit nie. Ek sê net God se genade is groter as dit. God hou nie boek van die kwaad nie. En daarom dag 41 of 41 wat gereeld in ons lewens aanbreek. Vir ons 'n nuwe begin gee, vir ons 'n nuwe hoop gee. Waar ons kan leef met God se genade en sy liefde. So die laaste punt. God se teenwoordigheid verlaat nooit sy volk nie. We gaan kyk na die geskiedenis van Israel, nie net hier in die woestyn nie. Hulle het aangejaag keer op keer op keer. God stuur rigters, dan jaag hulle aan. God gee te veel eventuele koning wat hulle wou gehad het, hulle jaag aan. Dit is net chaos, hy stuur profete. Maar te midde van hulle wat afgedwaal het en hoeveel keer aangejaag het, dan vra God in Eksodus 33 vers 14 vir hulle hierdie vraag. En ek het dit in my eie woorde gaan vertaal, maar hy vra eintlik 'n vraag. God vra, moet my teenwoordigheid saam met julle gaan? Moet ek vir julle rus gee? Vra God vir Moses. En ek het dit toe nou maar vertaal en gesê, my teenwoordigheid sal saam met jou gaan. En ek sal jou rus gee. Want dit is wie God is. Want God se teenwoordigheid is kragtig en dit is sterk. Dit is nooit afhanklik van hoe goed ons is nie, of hoe getrou ons is nie, selfs in die moeilikste omstandighede of stryde wat ons kan hê. Slegs in hom kan ons ware rus en vrede kry elke dag. So hierdie jare van woestynomswerwinge, dit moes moeilik gewees het om te verduur. Ek is amper 42 jaar oud. 40 is 'n baie lang tyd. Seker van julle wat ouer is sal kan sê. 40 jaar is 'n baie lang tyd. Maar God werk nie op ons rooster of ons kalender nie. Hy het tot die einde toe, het hy hulle deurgesien. Hy het nooit sy mense in die steek gelaat nie, al was hulle ontrou gewees. Hy het maar nog steeds aangegaan. En hulle kon bly deurdruk. En God het aangehou om by hulle te wees. En so kon 'n nuwe generasie die beloofde land ingaan. Maar hy is ook met ons. Daarom hy teenwoordigheid sal saam met jou gaan en ek sal jou rus gee. Dis die hart van die evangelie. Hoor dit mooi. Nie 'n maklike pad nie, maar 'n teenwoordige God. Dis wat Jesus vir ons kom bewerkstellig het, Immanuel, God met ons. So en wat jy ook al in die gesig staar, wees verseker, God is met jou. Hy voorsien in jou behoeftes, hy het 'n plan en niks is vir hom onmoontlik nie. Die God van wonderwerke veg vandag vir jou en hy sê jy nooit laat gaan nie. So glo in God, die God wat vir ons tweede kansse gee. Hy sê jou vervulde visie is eintlik reg om die draai. Hy sê vir jou 41 sal kom, maak nie saak hoe sleg dit vir jou nou is nie. So of jy in die storms van die lewe vasgeval het, of jy dalk 'n ernstige behoefte het aan 'n tweede kans in die lewe, of miskien is jy dalk gestrand in die wildernis van onverwagte omstandighede, of dalk van onvervulde verwagtinge, ek weet nie.
Of miskien staar jy in die gesig wat dalk blyk om 'n onverbeterlike reus te wees wat jy moet veg en jy weet nie hoe nie. Of miskien teen onuitspreeklike versoekings wat jy te staan moet kom en jy weet nie hoe nie. Want ek vandag vir jou en vir myself net 'n paar woorde. Moenie ophou nie. Moenie ophou nie. Soveel as wat jy voel dat jy moet opgee, jy moet ingee, moet dit asseblief nie doen nie. Moenie ondergaan nie. Moenie die handdoek ingooi nie. Moenie opgee nie. Jy kan vashou. Jy kan sterk bly. Uiteindelik sal die reën ophou. Die reus sal val, 'n oase sal verskyn. 'n Oase van Jesus. Genade en barmhartigheid sal uitgebrei word. 'n Nuwe dag sal aanbreek. 41 sal kom. God kan enigiemand gebruik en God kan enige iets gebruik. Maar weet ook dit, God beweeg reeds in jou toekoms. Vertrou hom. 41 sal kom. So geloofsfamilie, as jy vandag dalk voel jy's in jou dag 40, dalk jou jaar 40, moeg, ontmoedig, onseker, luister mooi. Moenie ophou nie. Moenie terugdraai na Egipte toe nie. Moenie God se wagtyd verwar met God se afwesigheid nie. Want die God wat begin het, hy sal dit voltooi. Die God wat jou geroep het, sal jou dra. Die God wat snoei, sal vrug bring. En jou 41 sal kom. Nie omdat jy sterk is nie, maar omdat hy getrou is. Die reën sal ophou, die see sal oopgaan, die reus sal val, en God se genade sal die laaste woord hê. Amen. Here, dankie dat ons sommer vlugtig in 20 minute se tyd iets kan leer van 40 jaar se woestyn. 40 jaar se swerwinge van moeilike omstandighede, so vol van onkunde en sonde en ongetrouheid en twyfel en klein geloof, ongeloof. Here, na jy soveel wonderwerke reeds gedoen het. Here, is dalk maklik vir ons om vinger te wys na mense of selfs na die Israeliete en te sê, maar hoe kon hulle nie op U vertrou het na jy al daardie dinge gedoen het nie. Maar dan moet ons bieg en self in die spieël kyk, Here, en onsself ook aankla. Want Here, elkeen van ons het al deur woestyn tydperke gegaan, of dae of jare van 40. Van ons gaan dalk nou deur dit. Maar Here, U bly getrou. U het ons nooit verlaat nie. Here, daardie genadeverbond wat U met Abraham begin het, wat ons ook vandag kon gevier het in die doop, Here, is weer eens net bewyse van U wat getrou bly. Ons ontrouheid hef nie U getrouheid op nie. Ons sonde, Here, breek nie U getrouheid op nie. Daarom het U ook U Seun Jesus Christus vir ons gestuur, Here, dat ons verlos kan word van sonde en dat ons hierdie nuwe lewe kan ervaar. Hy self is vir ons 'n voorbeeld van wat dit beteken om in die versoeking gelei te word, om swaar te kan kry, Here. Maar dan kom gee hy vir ons daai mooi voorbeeld, Here, om getrou te wees, want die Gees het ook in hom gewerk en die Gees werk ook in ons. Dan gee hy ons die mooi voorbeeld, Here, van hoe ons die woord moet reg verstaan. Dat jy moet misaanhaal of misgebruik om aan te pas by ons nie, maar by U en U waarheid. En dat dit daarbey gehou het. En dat U self U engele gestuur het om hom te kom versorg, Here, en hom te kom lei. En dat hy sy bediening van daar af kon begin het en die wêreld kon verander het. Daarom kan ons vandag hier sit, Here, met dankbare harte. Al was die volk ontrou, al was die disippels selfs ontrou met tye gewees, die apostels, Here, was Jesus nie. Hy het sy moeilike pad geloop, dit eindtyd volgehou. En daarom kan ons vandag die kinders genoem word. Daarom is ons koningskinders. Daarom kan Elrieg vandag
deel word van die koninklike familie. Nie net hier op aarde nie, maar ook in alle ewigheid. Here, mag ons mekaar daaraan herinner. Maak nie saak in watter situasie ons is nie, miskien is dit dalk halfpad in ons 40, dalk deur ons 40. Here, dat U getrou bly. Dat U die God van tweede kanse is, dat U die God van liefde en genade is, en dat daar niks is, Here, wat ons kan skei van U liefde en U genade nie. Mag ons daarom as 'n geloofsfamilie ook in hierdie preekreeks, Here, mekaar inspireer, mekaar bemoedig en aanmoedig, mekaar ophelp, Here, daar vir mekaar wees. Dat ons ook 'n sigbare bewyse kan wees van die liefde en die genade. En nie van ons eie krag of dade nie. Daarom bid ons, Here, dat die Heilige Gees ons daarin sal lei. Ons sal aanspoor en ons sal help. En Here, soos wat U woord vir ons elke dag vars gee, dat ons daaruit kan leer, mekaar kan help en inspireer. Dankie, Here, dat U getrou is. Dankie dat U die God is wat elke dag by ons teenwoordig is. Mag ons dit vandag onthou, die moeilike dae onthou, die goeie dae onthou en altyd vir U die eer bring. Daarom bid ons dit in die kragtige naam van Jesus ons Here. Amen.